Nou, wag, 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 los, los. Okay. Also julle, welkom terug by nog 'n video van EA Bliss Angling. Ek is Eben hier, soos julle my ken. En kameraman agter ou Eddie. Julle weet ek vang nie vis van daai man nie. Is my linkerhand, my regterhand, hy is my broer, hy is my alles. Ouens, ons staan 'n bietjie hier vandag by Harties. Ek dink Kosmos, né? Ja. Ja, hier by Kosmos. Ons staan op 'n private stukkie van Kosmos. Robert het ons laat weet, dus eintlik vir Etienne laat weet, ons kan bietjie kom fish. Hy gaan bietjie later 'n draai kom maak. So baie dankie, Robert, vir ons die bietjie die geleentheid gee om te hengel hierso by Harties. En 'n oewer te hengel wat ons nog nooit gehengel het nie. Soos julle kan sien, daai waber wat vir Etienne rondgesleep het. Dit is al wat ons hier voor is, boys. Ons is hier vir die adrenaline, vir die lekker van die sport en vir as daai visstok buig. So ja, weer eens wil ek ook net sê dankie vir LL Signature Series, vir al die support en alles wat oom Lou vir ons doen en vir my doen vir my channel. Baie, baie, baie dankie. En vir al die ouens al buite wat subscribe het op die channel en daar by TikTok en al die comments en goed gooi, baie dankie vir julle ook. Sonder julle, kyk, ek maak nie geld op YouTube nie, ouens, maar sonder julle wat julle daar is, sal dit nie vir my die moeite werd voel om die video's te maak nie. So vir almal wat daar is en comment en goed, baie, baie dankie. Julle maak dat ek push om meer video's te maak en meer tyd en effort in te sit om vir julle video's te maak. En sulke lekker video's waar julle kan sien hoe ons dit geniet en kan leer van dit af. So baie, baie dankie vir julle. En as julle nog nie subscribe het nie en nog nie 'n like gegooi het op hierdie video nie, punch hom vir julle boetjie. Punch hom net vir daai ram wat julle gesien het in die begin. Punch daai like net vir dit. En moenie vergeet vir die notification nie. As julle wil nuwe video's sien wanneer dit uitkom of shorts of whatever iets gebeur op die channel, dan sal julle definitely genotify word. Dis 'n lekker bewolkte weer, ouens. Die son kom nou so klein bietjie uit, maar ek dink ons gaan 'n suksesvolle dag hê. Ek en Eddie gaan hier twee binneste stokke op so 80 vis. Ons gaan 'n bietjie spoms uitgooi, kyk of ons nou daai groter karps kan optel nie en dan gaan ons die 8 voet stokkies so 45 50 gooi. Kyk of ons daai 2.5 3 kg karpies kry of 'n dik karp kry nie. So kom vis saam met ons, kom kyk wat ons doen en kom kyk net hoe geniet ons dit. So kan julle dit ook geniet by die dam. En hoe sê ons? Vang 'n vettie. Kom ons kry die stokke reg en wys ons vir julle wat ons gemaak. Nou, wag, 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 los, los. Okay. Hier is 'n size wabertjie. Kyk hoe hierdie tokkie. Ouens, Etienne het 'n dik baber hier. Eddie, is dit 'n dik snor? Ek het hom gesien. So. Ek het hom gesien. Dis 'n dik snor. Dis 'n dik snor, ou. Hier op 'n white en 'n aardwurm. Wel, dis nou nie 'n 10 kilo nie, maar ek dink dis so 3, 4 kilos. Daar in Wel, as ek moet gaan, sal ek ingaan vir jou, Eddie. As ek moet, sal ek ingaan, hè. Dus ek het klaar plaas gekoop op daai klip. Ek het die skoon gemaak, boys. En die next moment toe kan ek nie sien nie, toe koop ek 'n plaas boor daai klip. Daar is hy, daar is hy. Kom, kom, kom snorre, kom snorre. Kom snorre. Dis 'n mooi snor, Eddie. Kom snorretjie. Kom snorre. Kom snorre. Hy snor, hy wil nie kom nie, ou. Toe maar hy is amper moeg. Hy is amper moeg. In elk geval. Die stok. Dis 'n mooi snor, hy sê so 3, 4 kilos. Oh, hierdie stokkie voel hy soos 10. Eddie, hoe lekker voel dit, ou? Baie lekker. Ek het hoendervleis vir jou part. Volgende een is joune. Yes. Ou, seker toe buig hierdie stok vir hierdie. Dis mos nou hoe om 'n oggend te begin nou. Ha? Dis mos nou hoe om 'n oggend te begin. Yes, hier goed is aan die brand. Kom nou, Baber. As jy dit kan afkry. Kom maar, gou maar net. Hy sal nou kom. Baber, asseblief nou. Jy moet nog gaan stil lê op die grond. Ja, hy is moeg nou. Kom snor, kom snor. Ah, jy hier is jy. Hier is jy. Kom snor. Eers maar sy pens is vol hierdie. Okay, sak, sak. Let's go. Jo, dis al. Dis 'n mooi snor hierdie. Jo, hoe dik is die ding, ou? Like legit. Kom hierdie kant toe. Stop. Hou. Kom sommer hierdie kant toe. Ek gaan hom hier neersit vir jou. Ja, ou, wat so dik is hierdie ding? Ou, die ding lyk soos 'n whale catfish, ou. Amper. Ja, dis hulle vreet. Hulle vreet baie. Ek sê as ons plops gehad het, het ons hulle gekap, ou. Ja. Ja. Het 'n hoekie. Met 'n wurmpie. Oh, cool legit, my bro. Ja, dit was 'n lekker fight. Met twee split shots. Met 'n lekker paar slangwurms. Ah, kom. Hier is vir die 5. Yes. Kyk hoe dik is daai ding, ou. Chico. Lyk weer 'n prentjies is, my ou. Jeeg, maar dis 'n mooi snor hierdie. Dis baie mooi snor. Jo, well done, bud. Well done. Kyk gou 'n foto. Kry ons hom terug. Ons sê julle, kom ons prep gou die regterkant se stok en dan sal ons julle wys hoe die linkerkant se stok. My regterkant se stok, ouens, gaan ek anys floaties opsit. Ek dink ek gaan sommer met twee begin. Ek het net daai gevoel in my, ek gaan sommer twee floats opsit. So ja, ek gaan twee anys floats, hard floats opsit hierso. En gaan hom so agdruk tot op die steel agter. Gaan ek die ander enetjie opsit. Gaan ek hom deurdruk. Want ek sien net hier is baie goed op die bodem, so ek wil net maak dat my hoekie baie hoër in die kolom staan. So ek gaan hom sommer so maak, as julle hier kan sien, as Etienne gou 'n bietjie nader kan bring. Sien, ek gaan hom so maak dat hy bietjie hoër staan. En al wat ek dan nou gaan doen is, daar gaan die baberstok, daar gaan die baberstok, daar gaan die baberstok. Let's go. Ons sal nou die presentation verder vir julle gaan doen. Ja. Kom die kant toe, die kant. Dis sorry tension, ou. Ja. Hy is 'n bietjie groter. En dan gaan hy in die water moet kom te neem. Jo, maar bly lekker. Net hoe hierdie son sy kop uitsteek. Ja, hy maar oor hoe. Nee, kyk dat hy nie daai kant toe gaan. Ja. Net die armpie van bietjie los. Ek wonder of hier nie 'n Ou. karp is. Die ding kom op. Ek dink ook Eddie? dit is 'n karp. En as hierdie 'n karp is, mos kyk ek myself. Ek klim nou in hierdie dam weer. Miskien moet maar laat los. Daai is 'n karp. Daar, hierso. As dit 'n karp is, is dit 'n dik karp. Hy double head shake. Hy doen nie soos 'n baber nie. Ek weet, dis moet ek sê. Kyk op my gestok. Want as die 'n karp is, is dit 'n size karp. Sy gaan na daai riete toe. Ja, ek try hierdie. Ons vang ons die karp net hier voor ons. Kom Kai, dan moet my nie teleurstel nie. Ek dink hy's daar so, Boeta. Daar, hy daar. Kyk, as 'n karp is, gaan hy nie afkom nie. As hierdie karp is, ek sê jou chom, ek huil. Ek ook. Want ek kon hom gevang het. Hier is 'n baber. Is dit 'n baber? Ja, Jy hom gesien? Ja. Okay, ja, daar draai sy kop nou sleg. So snaaks dat hy opgekom het, hè? Dis weird. Maar is fyn. Dis 'n lekker vis. Is lekker. Ja, is lekker om hierdie stok. Jy het joune by die huis. Ja, wel. Wel, vir die size baber klim ek in die dam af. Ja. Maar ek dink ek sal maar moet langbroek uittrek. Ja, ek sal net so inklim, tot as ek moet inklim, klim ek nou maar in. Ja, wel. Kom hier, is ek nou maar vir die tweede keer onder die lyf weer nat. Joh, ou, hier is 'n groot baber. Ek sê mos, dis 'n mooi baba. Bly nou maar lekker. Baie. Ja, hier is so 6, 7 kg. Nou, kyk hier daai punt, Boeta. Ja. Jy gaan moet try skep as hy Ek weet, ek wag net laat hy sy kop weer optel. Daai stukkie kan net soveel bygee. Kyk hy punt. Ou, dis 'n dik snor. Joe, so dik snor. Ek gaan hom nie optel, ek is bang hy skeer my net. Ja. Ek gaan so maak. Ja, hierdie is baie groter. Watch out. Watch out, Ja, wys hy gaan wys gou vir hulle. So klein hoekie. En wat so aan die kant van die lippie, né? Ja. Hier is baie groter een, is daai. Ja, wag, kom ons haal hom net daar buite uit. Ooh, is 'n dik baber. Is 'n dik baber. Ons wou die presentation nog doen. Ja. En toe besluit die een hulle sê, Jesus, maar hierdie babers is so gesond, hè? ah, hulle is. Wel manne, ek weet nie wat om meer te sê as om vir julle dit te wys nie. Ja. 7 voet stokkie, my maat. 10 pond kaida lyn 0.25. Kommenterende hengellyn. 2 split shots in 'n hoekie met 3 slangwurms. My vriend, boys, julle kan nie beter as dit kry nie. Julle het daai fight gesien, maar daai ding het vir my geboelie. Jeeg, maar wat so breed is hy? Ou, wat is hy se stert? Aha. Ha? Check hierso. Check hier. Yeah. Ja. Ou, wat 'n gesonde vis, my ou. Hulle is. Wat 'n gesonde vis. Kom ons kry gou 'n white op hierdie vis. En dan kry ons hierdie beauty weer terug in die dam. What a absolute beauty. What a beauty. OK julle, kom ons probeer weer. Voor ek vir julle hier gaan wys, en ek net vir julle sê wat is die gewig op daai babers van my? 8 punt, wat is dit, 8.6? Ja, 8.6. Ja. 8.6, amper 9 kilos op daai 7 voet stokkie, 10 pond kaida lyn. Manne, daai kaida lyn is taaf, ek gaan nie lieg nie. Haring het vir hom geruk soos 'n Jack Russell wat 'n kragkabel ronddruk. En manne, daai lyn het nie opgegee nie. Wat 'n lekker fight, soos julle gesien het. What a lekker fight. Regtig 'n mooi snor gewees. Ek voel regtig privileged om die snor die tyd van die jaar te vang, want hulle is besig om nie meer te byt regtig nie, maar hulle is vanoggend net op 'n feeding spree. Die goed Ek dink is pre-winter. Ek dink so, ek dink so. So ek dink ons het letterlik op die regte tyd, op die regte dag gekom vis. Kom ons gaan terug in die karp hengel, kyk of ons 'n karp ook kan kry. So weer eens my twee anise floats wat ek op het, wat ek in die bol gaan druk. Ek gaan hom net so in die kant druk. Wat ek gaan doen is maybe, weet jy wat? Kom ons druk hom net so bietjie in die bol, laat hy net daar vassit. Ja. Net vir daai casting. Druk hom in die bol. Dan wat ons gaan doen is Bun Spice 101. Ons gaan twee van hulle ook opsit, maar ek voel ek mag dalk 'n bawer op hierdie Bun Spice kry. Kom ons sit gou tweeetjies van hulle op. Ouens, hier babers is aan die brand. Ek sê vir julle, ek sê nou al vir Eddie, ek dink ons moet die kaapstokke los, ons sit net baberstokke uit. So ja, daar is die Bun Spice 101. Soos julle daar kan sien, hoekpuntjie steek uit. Vat hierdie een, druk hom aan die ander kant. Dan wat ek op gaan sit is Bun Spice 101 op die bol. Skud hom so bietjie. Blaas hom net so 'n bietjie lekker oop. En dan wat ek op gaan sit, strawberry jam saam met hom. Lekker strawberry op hom sit. So 1, 2 streepietjies, net laat hulle so afloop. En dan dis wat ons gaan doen vir die regterkant se stok. So as ons die linkerkant se stok doen, dan wys ons weer julle weer. Ouens, ons kry nie kans om hierdie goed in te kry nie. Sien julle hierdie? Hier is nie baie groot Ons nie. kry nie kans nie, want Etienne het letterlik die stok gegooi. Toe sit hy hom neer, toe hardloop die stok. Jy het in my hand geloop. Dis hoekom ek sê net toe jy hom wil neersit, toe hardloop hy. Dit is nog nie eens neergesit. Maar hierdie is nie so groot nie. Alright, maar anyway. Jy sien weer. Ek sê, het lyk my ons moet die karps los, ons gaan net babers vang vandag. Ons los maar die karphengel. What? Oh, dis insane. Dis Ek het iets. lanklaas so baber gevang. Nee? Nog op by olifants nek. Ek dink ons pak alles wat gevang het babers. Ek het lankal gesê ons wil 'n baber sessie doen. Nee? Nee, ou, ek sê as ons 'n plop gehad het, het ons vir hulle geslat. Ja. As ons kon plop, ou, het ons vir hulle gepiets. Ek sê vir jou nou, Eddie. As ons kon plop, het ons vir hulle gepiets. Ja. Ja, hy is daarmee, ja, hy is bietjie kleiner as die ander ene. Ja. Maar baber is 'n baber. Baber is 'n baber. Ek sou gelike het om hierdie ding onder die water te druk, om die baber onder die water te. Ja, hierdie is net so bietjie groot. Wel, poep hy vir ons hierso. Ah, poep vir ons, is reg, poep maar. Ons kry nie kans om die babers. Ons kry nie so kans om die babers terug te sit nie. Kykie. Ja, hierdie is die kleinste enetjie. Hey, hey, word hier vir my rustig asseblief. Ou, wat gaan hier aan? Nee, ek weet nie, maar ek weet ons is op die regte plek. Ek dink ook so. Wys maar gou vir hulle daar voor die ander hoek, Eddie. Ah, Ja. Hulle maar gou op en wys jou gou maar net sommer die babers van hy. Ja, jou klein beter. Not too bad. Not too bad. Wil nie eers uitkom nie. Toe maar sal hom nou uithaal. As hy. Die kleinste enetjie, maar is 'n baber. Dis 'n baber. Well done, buddy. Well done. As nou julle, op my regterkant se stok gaan ek 'n Banlic gooi saam met 'n peppermint crisp en dan cheese floats. So kom ons kyk wat gebeur. So hier het ons ietsie bietjie soets, ietsie bietjie spicy. Hier gaan ons bietjie ietsie peppermint en whatever gaan. So kom ons kyk wat doen hulle. So kom ons sit gou hierdie cheese fluitjies op. Ek gaan sommer maar op hierdie maar een een sit. So ons sal maar kyk wat maak die dubbel floaties en dan wat maak die single floaties. So ek gaan twee cheese floats opsit, een op hierdie hoekie, en ek gaan hulle sommer net so in die bokant ook indruk. As Eddie so 'n bietjie naby kom, dan kan hy gou vir julle wys. Gaan hulle so deurdruk, dan gaan ek hulle goed wat op my nek loop. Gaan ek so maak, gaan ek hulle net so indruk. Dan gaan ek hierdie gaan bietjie baie bandleak sit. Kyk ons wat gebeur. Sy en dan hom net so vat en hom so bietjie lekker oopvryf. Lekker ruik hierdie ding. Sy en dan gaan ek net daai peppermint crisp net so bietjie oorgooi. En hom net so oopblaas. That's it. Dis wat ons gaan doen op hierdie ene. Kom ons kry hulle gou in en dan sodra ons 'n visie het, laat weet ons vir julle. As daar's hy julle. Hierdie is my tweede stokkie. Eerste stok het ek nou klaar ingegooi. Daai net ek sommer Wat het jy op daai een gehad, Eddie? Garlic floaties met raptor floaties met turbo garlic en raptor op. Okay. En hierdie enetjie het ek twee hoekom bloekom floaties met bietjie energy peach op die bol. Lekker, man. Oh, Net so. kom ons kyk wat maak hy. Ons kyk wat maak hy. Daar's hy. Daar's hy, julle. Gaan gou weer daai stokkie oor doen. Ek het 'n byt gehad op die 55, maar hy het toe nou net stil gelê op die einde van die dag. So ons gaan weer die stokkie dieselfde uitkry. Bun Spice 101, strawberry jam met daai anise hard float bo en die bun spice float onder. So kom ons kyk wat hy kan doen. Kom ons gooi hom gou in en dan hopelik kan ons vir julle karpies wys. Ons weet nie, hulle is maar baie stil. Babers het ook nou gemove, maar kom ons kry hom in en hoop vir 'n karp of twee. Ja, stop net. As jy julle hierdie enetjie gaan ek weer presies dieselfde uit al wat ek nou gedoen het. Ek het 'n ekstra float bygesit, soos nou twee cast floats bo, twee onder, weer met 'n bandleak op en peppermint crisp. Kom ons kry hom uit op daai 55 olifants nek klip. Kyk ons of ons 'n visie kry. Daar's hy, julle, stokke is in. Eddie het sy stokke oorgedoen. Nou moet ons net 'n karpie kry. Sien julle wanneer ons een het. Wel, julle. Ek weet nie wat om te sê nie. Visvang, I guess. Visvang. Ons kan nie karps kry nie. Kyk hier, boys. Ek sê nie dit is net dit nie. Ek sê nie dis net dit nie, maar dit is meestal van die situasie. Gooi jy hier, gooi jy daar, gooi jy daar. Jou lyn word heeltyd gevang met hierdie gemorsgoed. En van julle gaan sê, ja, maar jy weet dis daar. Ek mou nie, ek sê maar net. Dis hoekom ons nie vir julle kan Kaaps wys nie. En soos ek sê, ek sê nie dit is net daaroor nie. Maar dit is meestal van dit. Want dit cap ons. Ek meen, dit trek heeltyd die lyn, dit trek die bol. Ons kan nie konstant op 'n plek bly waar ons moet wees om te fish nie. So dit is moeilik, ouens, dit is regtig moeilik. Maar 3 babers vir die dag. Ja, 3 gevang, 4 verloor. Ja, 3 gevang en ek 6 verloor. 4. Jy het 1 gehad, ek het 3 gehad. O, okay. Ja, maar wat ons gaan doen is ons gaan oppak. Ek gaan my stand los, ons gaan alles oppak. Ons gaan net 'n bietjie vis vir baber. Bietjie langer bly. Hier is nog baber in die ronde. Kyk of hulle nie sal die wurms weer optel en kyk of ons 'n baber of twee sal optel nie, maar ja, ouens, wat 'n moeilike dag eintlik. Ons het regtig gedog ons gaan 'n paar karpies kry en vir julle 'n paar visse wys. Maar ongelukkig gaan ons net vir julle 'n paar dik babers wys. Oh, ek wil nie sê is ongelukkig nie, man. Is mooi babers. Nie elke dag het 'n ou net sê ons vang 'n mooi baber so en veral op die way ons hulle gevis het nie. So dit was baie lekker geweest. Maar ons sou regtig gelike het om vir julle 'n paar karpies te wys en ja, maar hoe sê hulle? That's why they call it fishing and not catching, I guess. So ouens, ek hoop julle het die video so halfpad geniet. Sorry as kon nou seker nou nie regtig so baie vir julle wys nie soos wat ons wou nie. Maar dit help ook nie altyd ek wys jou net 'n kombinasie en ek gooi en ek wys jou weer 'n kombinasie en ek gooi en jy sien nie vis nie. Dit help ook nie regtig veel nie, nê. Maar ja, ouens, as julle nog hierdie video gelike en subscribe het nie, like, subscribe, hit daai notification bell as julle verder iets wil sien en as julle wil nuwe content sien uitdrop. So en julle wil enigiets sien wat gebeur, shorts post of enigiets, sit daai notification aan en ek sê jou soos jy 'n WhatsApp message kry en jy sê jou foon sê ploep, gaan jou notifications vir YouTube ook dieselfde doen. So ja, ek en Etienne se siel is bietjie af, want ons wou 'n paar karpies gehad het, maar weer eens, soos ek sê, jy kan ook seker nie altyd alles hê nie, nê. Nee, ou Eddie. Ja, man. Ons het getry. Ons het getry. So, but stay tuned, guys. Dankie vir al die liefde en support. Tot die volgende keer waar ons mekaar weer by die groot water sien. En weet nie waar ons volgende gaan wees nie, maar hopelik kry ons 'n bietjie meer karp as nou. Maar ja, stywe lyne, vang 'n dik vis. Ek geniet dit. Let's go.